Today I choose to follow you. Today I choose to give my yes to you. Ik val.
ik staan voor een vuur? Zal ik staan, zal ik val? Zal ik dankbaar weer die dal? Steeds net een nog besing en my hart vir u bring. Nog een reinheid pleit vir verandering. Net vir u sal ek val, net vir u sal ek staan. Vir u woord, vir u lig, vir u aangesig. Ek sal weg, ek sal staan, al sal alles vergaan. You in the night with the heavens eyes.
Goeiedag allemaal en baie, baie welkom bij hierdie online eredienst van ons. Dit blij en is en blij een baie groot voorrecht om elkaar op hierdie manier op een zondagochtend of op wat er dag van die week ook al te mag ontmoet. En ek wil baie welkom sê vanochtend vir allemaal wat niet bij ons inskakel. Ons is opgewonden daarover, ons wil het niet als vanzelfsprekend aanvaar nie, dus vir ons een voorrecht dat jy deel is ook van hierdie online gemeenskap van ons. Gaan kyk gerust na ons webtuiste en gaan volg ons op sociale media as jy meer van KSM wil weet of as jy wil deel word van hierdie wonderlike geloofsfamilie wat die Heere laat gebore word het hier in Centurion en in Midstream. Dis vandag een dag waarop ek goeie nuus het. En is nie net goeie nuus nie, ek het vandag dubbele goeie nuus. Die eerste deel van die goeie nuus is, volgende zondag, dis die 5de September, begin ons weer met in-persoon eredienste. Ons is alreeds aan die gang met 'n klomp in-persoon geleenthede. Ons begin met in-persoon eredienste volgende zondag, natuurlijk binnen die beperkings en met al die protocols wat van ons verwacht wordt. En dan die ander deel van die goeie nuus, ek het gesê dubbele goeie nuus, die ander deel van die goeie nuus is dat ons online bediening voortgaan, voluit voortgaan, soos wat julle ook gewoond geraak het. Ons bly bevoorreg dat die Here ook hierdie manier vir ons gee om met ons mense en selfs weier as KSM lidmate te mag kommunikeer. Kom ons sit so dan, bid ons saam. Hemelse Vader, vanoggend hierdie dag wil ons herken dat U groot is, dat U goed is, dat U naby is en dat U so anders is. Anders is wat ons kan beskryf met ons woorde, anders is dat ons onsself kan indink. U is groter en heerliker en mooier en nader as wat ons kan indink. U is die goeie God, U is die goeie Vader, U is die een wat U Seun Jesus vir ons gegee het. En vandag dink ons daaraan, vandag vier ons dit, dat Jesus naby gekom het om die Vader vir ons te kom wys, maar ook om ons verhouding met die Vader te herstel aan die kruis. Ons eer en ons loof U daarvoor, Here Jesus. En dankie ook dat U Vader vir ons die Bybel gee, uit goedheid, uit genade, en dat U met ons praat. En vandag wanneer ons uit die Bybel uit lees en saam daaroor dink, bid ons dat U deur die Heilige Gees met ons sal praat. Dat U vir ons sal laat anders dink oor U, anders sal laat dink oor onsself, en ook anders sal laat dink oor die mense, saam met wie ons hierdie stikkie aarde en hierdie stikkie van die geskiedenis deel. Kom Heilige Gees en kom praat asseblief. In Jesus' naam. Amen. Ek lees uit Matteus die 3de hoofstuk en ek gaan nou by vers 16 begin en dan gaan ek lees een paar gedeeltes ook in hoofstuk 4 in. Matteus 3 vers 16, Jesus is aan die begin van sy bediening, hy staan op die punt om sy bediening te begin, dan lees ons daar, Jesus is toe gedoop en het dadelijk daarna uit die water gekom. Met eens het die hemel bokant om oopgegaan, en hy die gees van God soos 'n duif sien neerdaal en op hom kom. Daar was ook een stem uit die hemel wat gesê het, die stem van die Vader, dit is my geliefde Seun, oor hom verheug ek my. Dan hoofstuk 4 vers 1, toe is Jesus deur die gees die woestijn ingelei, om deur die duivel versoek te word. 40 dae en 40 nagte het Jesus niks geëet nie, en het hy naderhand honger geword. Die versoeker het toe gekom en vir hom gesê, en hierdie ding herhaal hy, hierdie selwe woorde herhaal, daar in vers 6 weer. Hy sê van, as u die Seun van God is, sê vir hierdie klippe, hulle moet brood word. En dan lees ons by vers 5, daarna neem die duivel om vir Jesus na 'n heilige stad toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en hy sê vir hom, as u die Seun van God is, spring af. Daar staan mos geskrywe, hy sal sy engele oor jou opdrag gee en op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy jou voet nie teen 'n klip stamp nie. Elke keer versoek die Satan vir Jesus en elke keer sê Jesus, nee, ek gaan nie ingeef vir hierdie versoeking nie.
Ek lees net, ek gaan net tot daar lees, en jy kan gerust die gedeelte by die huis weer gaan deurlees, daar waar jy is, prachtige, mooi gedeelte, hoe Jesus hier in die woestijn, wanneer hy swak is, versoek word deur die Satan. Trevor Hudson skryf in een van sy boeke, vertel hy die verhaal van een man wat sy eie lewe geneem het. En dan vertel hy in hierdie verhaal, of hierdie boek van hom, sê hy dat hierdie man het 'n brief nagelaat vir sy familie. En in die heel laaste woorde van die brief, sê die man hierdie ontsettende hartseer woorde. Hy sê, ek is en ek was nog nooit goed genoeg nie. Een van die heel hartseerste dinge, lieve vriende, wat met enige mens kan gebeur, is as jy hierdie leuen begin glo. As jy toelaat dat dinge wat met jou gebeur en dinge wat jy hoor vir jou by 'n plek uitbring waar jy hierdie ontsettende hartseer leuen begin glo. Jy is nie goed genoeg nie. Nou nie almal wat hierdie leuen glo, kom by 'n plek uit waar hulle eie lewens neem nie. Maar baie van ons wat hierdie leuen glo, wat glo ons is nie goed genoeg nie, leef op 'n vernietigende manier. Ons leef op 'n manier waar ons jaag van die een plek na die ander, om op 'n manier te bewys dat hierdie leuen nie waar is nie. En in die hart van hierdie vernietigende leefstyl, hierdie verwoesende manier van lewe, lê die vraag, wie is ek regtig? Of om het dan anders te sê, die vraag, wat is my diepste identiteit? Wie is ek regtig? Nou weet ek, en ek dink jy sal met my saamstem, van kleins af is ons besig met 'n proses, en hierdie proses hou nie op nie, waarin ons probeer ontdek wat ons identiteit is, wie ons regtig is. En die meeste van ons ongelukkig, wanneer ons probeer om ons identiteit te ontdek of te verstaan, kyk ons na ander mense. Ons kyk na ander mense met die vraag in ons harte, wie is ek? En dit veroorsaak, hierdie vernietigende leefstyl. Want wanneer ek na ander mense kyk om te bepaal wie ek is, dan werk dit min of meer so, en ek gaan iets van hierdie bose kringloop probeer demonstreer. Wanneer ek kyk na mense om te bepaal wie ek is, dan wil ek goeie terugvoer van hulle kry, want wanneer ek goeie terugvoer kry, dan voel ek beter oor myself, dan voel ek goed oor myself. Dan voel dit vir my, ek kan toch nie so waardeloos wees nie, want hoor net wat sê hierdie mense van my. En dit veroorsaak dat ek 'n wipplank lewenstyl begin leef. Die een oomblik as ek positiewe terugvoer kry van mense, is ek in die lig, is ek daar hoog en is ek in die wolke. Maar dan net een puntjie van kritiek of net een belewenisie van mens 'n gesigsuitdrukking of selfs 'n gebrek aan terugvoer, dan is ek teen die planke, dan is ek daar onder. En dan moet ek weer jaag, en dan moet ek weer van die een afspraak in my dagboek beweeg na die volgende toe. Dan moet ek van die een prestasie na die volgende beweeg, want ek het nodig om positiewe terugvoer te kry, sodat ek kan weet ek is goed genoeg. Nou, jy sal ook verbaas wees om dit te weet. Maar Jesus, toe hy as mens op aarde was, het ook nodig gehad om te weet wie hy is. Jesus het ook nodig gehad om sy identiteit te verstaan. Maar die verskil is, wanneer Jesus nodig gehad het om sy identiteit te verstaan, om te weet wie hy is, het hy nie na mense gekyk nie en het hy nie na mense geluister nie. As Jesus dit gedoen het, dan sou hy in die diepste put van depressie beland het. Want onthou jy wat het mense van Jesus gesê? Hy's 'n vraat. Hy's 'n wynsuiper. Hy's van die duiwel besete. Hy's 'n godslasteraar. Hy is nie die Messias nie. Soos Jesus geglo het wat mense van hom sê, sou hy in diep moeilikheid gewees het. Maar wanneer Jesus nodig gehad het om te weet wie hy is, het hy nie na mense en in die oë van mense gekyk nie. Hy het geluister na die stem van sy Vader. En hy het die stem van sy Vader geglo,
hy die stem van sy Vader vertrou. Ons sien dit so mooi hier in Matteus 3. Jesus staan hier op die punt van sy aardse bediening. Hy staan hier op die punt om die wêreld in te beweeg en die wêreld te gaan verander vir altyd. En dan net voor dit gebeur, word hy gedoop. En nadat hy gedoop is, dan kom daar die Vader se stem uit die hemel uit wat sê, dit is my geliefde seun. En dan hoor Jesus, jy is my geliefde seun. Jesus het verstaan wie hy is, want hy het die Vader se stem vertrou. En daarom kon Jesus die woestyn ingaan en kon hy die versoeking van die Satan weerstaan, want hy het geweet wie hy is. Hy het nie nodig gehad om homself te bewys nie. Hy het nie nodig gehad om opspraakwekkende dinge te doen, soos om van die tempel se dak af te spring nie, want hy het geweet wie hy is. Hy kon net homself wees. Hy het nie nodig gehad om homself te bewys nie, want hy die Vader se stem geglo, wat gesê het, jy is my geliefde. Omdat Jesus geweet het wie hy is, daarom kon hy die stikkende wêreld instap, kon hy gaan uitreik na stikkende mense toe. Stikkende mense, wat hulle self en ander seer maak, omdat hulle nie weet wie hulle is nie. Het jy al so daaraan gedink? Mense wat ander mense seer maak en wat hulle self seer maak, doen dit omdat hulle nie weet wie hulle is nie. As ek verstaan het, ek is God se geliefde, sou ek anders met myself omgegaan het. As ek regtig geglo het, hierdie persoon met wie ek te doen het, is ook soos ek God se geliefde, sou ek anders teenoor hom opgetree het. Wanneer Jesus met mense te doen kry, met vuil, stikkende, seer, sondige mense te doen kry, dan het hy aan elkeen van hulle altyd hierdie een boodskap gekommunikeer. En dit is, jy, net soos wat jy is God se geliefde. Jy is nie 'n prostituut nie. Jy is nie 'n tollenaar nie. Jy is God se geliefde. Jy is nie 'n melaatse nie, jy is God se geliefde. En as ons dit op ons eie lewe toepas, jy is nie 'n geskeide nie. Jy is nie 'n enkelloper nie, jy is nie 'n alkoholist nie. Jy is nie 'n chirurg nie, jy is nie 'n dominee nie, jy is nie 'n onderwyser nie. Jy is in die heel eerste plek God se geliefde. Jou identiteit is nie dit wat jy doen nie, maar wie sin jy is. Jy is die geliefde van die liefdevolle Vader. Jesus wil hê ons moet dit ontdek. En hy los ons nie alleen in hierdie identiteitsontdekking van ons nie. En die rede hoekom hy wil hê ons moet dit ontdek is, omdat Jesus weet, al leef 'n mens 90 of 100 jaar lank, en jy het nie hierdie waarheid ontdek en daaruit begin leef nie, het jy nog nooit regtig gelewe nie. Heer Jesus wil hê ek en jy moet verstaan en die Vader wil hê ek en jy moet verstaan dat ons onsself nie hoef te bewys nie. Ons hoef nie mense te beïndruk nie. Ons hoef onsself nie vir God aanvaarbaar te maak nie. Ons hoef nie God se liefde te verdien nie, want hy het ons klaar lief. Hy het ons volmaak lief. Hy kyk na jou met 'n glimlag op sy gesig en hy sê, jy is my geliefde. En as jy wonder of dit waar is, kyk na die kruis. Die liggaam van Jesus en die bloed van Jesus is hierdie diep, diep bewys. Onteenseglike bewys dat God ons lief het, dat ons die geliefdes van die Vader is, soos wat ons is. Een van die mooiste gedeeltes in Efesiërs, ons is nou net klaar met die Efesiërs reeks, maar ons het nie by hoofstuk 1 vers 5 en 6 stil gestaan nie, want ek gaan dit in my eie woorde sê, is een van die mooiste dele. Daar staan in my eie woorde, Jesus is God se geliefde. En as ek een word met Jesus, is ek in die geliefde, is ek God se geliefde. As ek Jesus aanneem as my Here en my Verlosser, dan kan niemand hierdie geliefdheid van my bevraagteken nie. Niemand kan dit doen nie. Want God sê,
Jy is my geliefde. Die vraag wat ek vandag vir jou wil vra is dit. Baie eenvoudig. Glo jy dit? Glo jy dat jy die geliefde van die Vader is? Verlos deur Jesus. En daarom goed genoeg. En ek weet het baie goed om dit te glo en op gevolg van wat, en as gevolg op grond van wat jy glo, daar volgens op te tree, is nie altyd maklik nie. Die stemme van die mense rondom ons maak het vir ons verskriklik moeilik partykeer. Ons eie stories van seerkry en van mislukking maak het partykeer amper onmoontlik om dit te glo. Maar as ons dit nie kan glo nie, dan het ons nie veel nie. En daarom wil ek vir jou vandag uitnooi, vir jou oproep, begin stap op die pad van selfontdekking. En met selfontdekking bedoel ek nie hier een of ander sielkundige proses nie. Ek bedoel daarmee, gaan sit gereeld by jou Vader en luister na sy stem. Kyk in sy sagte oë. Sien sy vriendelike gesig en hoor hoe hy vir jou persoonlik sê, jy, net soos wat jy is, is my geliefde. Jy hoef nie altyd te slaag nie. Jy hoef nie altyd eerste te wees nie. Jy hoef nie almal tevrede te stel nie. Jy hoef nie. Want jy is my geliefde. Vandag vier ons nagmaal. Nagmaal is die grootste, die liggaam en die bloed van Jesus is die grootste bewys dat jy God se geliefde is. As ons nagmaal vier, dan vier ons geliefdheid. Dan vier ons die feit dat ons Vader na ons kyk en sê, jy is my geliefde. As ons die brood breek, dan deel ons hierdie brood met mekaar. Dan herinner ons mekaar daaraan, dat ons God se geliefdes is. En as ons die wyn drink, dan dink, of die druiwesap drink, dan dink ons daaraan en ons vier die feit, dat God my so lief het, dat hy my nuut gemaak het, dat hy my skoon gewas het. Ek gaan nou die brood breek en die wyn of die druiwesap skink en doen dit asseblief dieselfde daar by die huis. En die brood wat ons breek, herinner ons daaraan dat Jesus homself gegee het, dat hy homself volledig gegee het, omdat God my lief het, omdat ek die geliefde van die Vader is. As jy alleen is, daar by die huis, as jy die stukkie brood in jou mond sit en eet, sê vir jouself, ek is God se geliefde. En as jy saam met mense vandag hierdie nagmaal vier, breek 'n stukkie brood af, gee dit vir mekaar met die woorde. Jy is God se geliefde. En wanneer ons die wyn drink, dan dink ons aan die bloed van ons Here Jesus wat gevloei het. En ons vier die feit dat ons geliefdes van die Vader is. Dat Jesus sy lewe gegee het, sodat ons in 'n verhouding met ons liefdevolle Vader kan leef. Drink, eet
drink en glo. Jy is God se geliefde. Amen. Daar is nou 'n geleentheid vir jou en jou gesin om rustig, vir jou as jy alleen is, om rustig die nagmaal te gebruik en net na te dink oor wie jy is, omdat God is wie hy is. Hemelse Vader, dankie dat ons brood kon eet, dat ons druiwesap en wyn kon drink. Dankie, ons ontvang dit as 'n geskenk uit U hande. En dit herinner ons aan Jesus, die grootste geskenk vir ons. U geskenk vir U geliefde mense. Loof U, Here Jesus, dat U U lewe afgelê het. Dat U gesterf het, sodat ons deur ons geloof in U een met U kan wees, U wat die Vader se geliefde is. Sodat ons ook as geliefdes van die Vader kan leef. Vader, ons is vandag so bewus net van hoe goed U is. Ons is so bewus van U oneindige liefde. Ons is so dankbaar vir U oë waarmee U na ons kyk. Dankie dat U nie kyk soos mense na ons kyk nie. Dankie dat U nie oor my praat soos wat mense oor my praat nie. Maar dat U na my kyk vandag dat U my geliefde noem. Vader, ek bid vandag dat U vir my sal help om gereeld na U stem te luister en om te hoor wie ek is. Nie die titels en die etikette wat mense om my hang nie, of wat ek aan myself hang nie, maar net U stem wat sê, jy, net soos wat jy is, is my geliefde. Help my om dit te glo en help my om elke dag vanuit my identiteit te lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus, die Christus, die Koning, die geliefde van die Vader. Amen. Een van die wonderlikste ontdekkings wat 'n mens kan maak is dat as jy ontdek jy is God se geliefde, dan weet jy maar jy kan tog nie die enigste geliefde wees nie. Soos wat God na jou kyk, kyk hy na die mense van hierdie wêreld, in hulle seer, in hulle hartseer, in hulle armoede en in hulle stikkendheid. En hy wil hê hulle moet ontdek dat hulle ook sy geliefdes is. Dis waarvoor KSM as gemeente ook bestaan, om hierdie goeie nuus dat mense wat dit nie weet nie, wat dit nog nie gehoor het nie, dat hulle God se geliefdes is. Jou dankoffer maak ook 'n verskil daarin. Uit dankbaarheid dat jy God se geliefde is en dat jy elke dag vanuit jou geliefdheid kan leef, kan jy ook finansiële bydra gee om dit ook moontlik te maak sodat ander by hierdie ontdekking kan uitkom. Ons is die geliefde kinders van die Skepper God, die Almagtige Vader. Daar is nou geleentheid vir 'n dankoffer. Ons sing nou 'n lied saam. Jy is baie welkom om te probeer om daar waar jy by die huis is saam te sing, of jy kan net luister na die pragtige woorde van hierdie lied. Dit is 'n baie bekende lied. Die lied se naam is Daar staan 'n kruis. En as ons na die kruis kyk, dan word ons herinner. Ek is
die geliefde van die Vader. Kom, ons sing hierdie lied saam. Daar staan 'n kruis vol liefde rooi, waar Jesus self die sondaar nooi, om al die seer en self probeer te kom verruil vir soveel meer. Ek is vry, waarlik vry, deur die bloed gestort vir my, genade vloei, waar God moes bloei, daar aan die kruis, die liefdeskruis. Daar staan 'n graf, wat leeg getuig, u triomfeer en vrees moet zwijg, dit skreeu die dood en dood gegaan, die levensvors het opgestaan. Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan lewe elke dag as geliefdes van die Vader. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees elke oomblik by jou wees. Amen. Goeiemôre vanuit ons nuusateljee. Ek is jou gunsteling nuusanker in woeste tye. Ek, Zander, verseker elke nuuskyker van akkurate en eerlike nuus. Die nuus wat jy hier hoor, is dinge wat net jou dag kan beter maak.
Die nuus hooftrekke sluit natuurlik ook goed in wat regtig taf is vir ons om te hoor. Die coronavirus is steeds in ons leefwêreld. Daar is groot dinge in die Noord-Kaap en brande in die Wildtuin. Baie kinders moet aanpas by aanlyn skool. Baie hospitale se beddens is vol en die hospitaalwerkers se harte is leeg. Met al hierdie swaar nuus is jy, liewe luisteraar, baie onseker en selfs bang. Maar die nuus wat jou dag beter sal maak, is dit wat in ons maak of breek insetsel gehoor kan word. Van jy dinge in jou lewe vir jou voel asof alles breek. Vertrou die Here. God is almagtig, alomteenwoordig, alwetend. Sjoe, dit klink na groot woorde, nee. Maar beteken maar net dat God oral waar jy gaan rondom jou is. En hy weet alles. Alles. Ek sê somme vir myself. God is A++. Welkom vandag by ons sportinset. Dit is julle wille wragtige fikse opgewonde sportaanbieder Linet hierso regstreeks om ons sport van vandag uit te saai. Aan my regterkant het ons vir Adrian en aan my linkerkant het ons vir James. Hulle is Olimpiese spanlede van die lekker goed huisbak spele. Ek weet nie of julle hiervan weet nie, dis groot oral wêreldwyd. Vandag gaan ons vir julle 'n bietjie meer hiervan vertel. Kykers by die huis, julle is meer as welkom om ook deel te maak van hierdie lekker sport. Al wat jy nodig het is 'n breë roomystokkie, 40 cm tou of wol, en 'n paar lekker goed. Die speletjie werk so. Die een maatjie wat eerste 3 lekker goed opeis en opeet, is die wenner. Onthou, moenie jou stokkie opeet nie. Nou, aan my regterkant hierso, Adrian, waai vir die kykers by die huis. James, waai vir die kykers by die huis. Is julle reg? Ons gaan nou kyk wie is vandag se wenner vir die lekker goed huisbak inset. Alright, is ons spelers reg? OK, ek gaan my vluitjie gou reg kry hierso. En nou sien en ek sien Jan. Dit is 'n taai hierdie kant. Kom ons kyk wie kan 'n tweede lekker? Wie kan 'n tweede lekker? Het ons 'n tweede lekker? Kom ons kyk waar's julle tweede lekkers? Ek het 'n ek sien Adrian het 'n tweede lekker in sy mond. Het ons 'n James? Het ons 'n lekker? Adrian, jy eet baie lekker lekkers. OK, en ons het vir James uit sy tweede lekker. Wie gaan die derde lekker eet? Wie gaan die derde lekker eet? Ek sien hier's 'n wenner. Hier's 'n wenner. Ek voel hom. Is dit Adrian? Is dit James? En dit lyk vir my na James. Jy is ons wenner vir vandag. Baie groot applous. Ek hoop julle kykers is baie opgewonde en dat julle saam met ons hierdie lekker speletjie gaan speel. Oor na die nuusateljee. Baie dankie daar, Lonet. Ek dink ek verkies nog steeds om hier lekker goed te kry waar ek dit van die rak af kan kies. Dan hoef ek nie soos daai twee deelnemers alle sweets op te huis nie. En nou vir my baie spesiale Bybelkuiergas. Baie welkom, Stefania. Baie dankie, Sander. Dit is my goed om hier te wees. Is ek reg as ek sê dat die mense van Juda nie meer God aanbid nie? Sander, ongelukkig is jy reg. Dit is die waarheid. God het vir my 'n boodskap gegee wat ek vir die mense van Juda moes gee om hulle te waarsku dat hulle moet ophou doen wat verkeerd is in die oë van die Here. God het gesê hy gaan hulle nie meer help nie as hulle nie hulle streke verander nie. Soos ek gehoor het van my vorige ateljee gas Mega, was die mense nie gelukkig met hierdie boodskap nie. Jy's weer reg. Mense wou doen wat hulle wil, al het hulle geweet dis nie reg in die oë van die Here nie. Maar verstaan mooi, God het almal steeds lief. God wag gretig dat hulle moet verander, al maak hulle sulke foute. Ek moes hulle oor en oor waarsku en mooi vra om te luister, maar hulle het gedoen wat hulle wil. En ek het hulle gevra om te doen wat reg is in die oë van die Here. Maar Sander, ek wil vir jou sê, hierdie is goeie nuus. Dankie tog.
Ek kan nou doen met goeie nuus. God is ons alwetend. Daarom weet hy dat daar min mense is wat steeds op hom sal vertrou. Hom alleen sal aanbid as die enigste ware God en God self het gesê as ons vir hom luister, sal hy sing oor die gehoorsame mense. God wat sing? Wow! Dit is 'n konsert wat ek nie wil sal wil mis nie. Stefania, baie dankie dat jy God se boodskap vandag met ons kom deel het. Dit is vir my 'n groot voorreg om hier te kom wees vandag, Zander, om 'n boodskapper van God te wees. Ek hoop regtig dat die kykers sal onthou dat die boodskap van God vir julle is en God luister wanneer julle bid. Die Here wil vir julle sorg en sal vir julle goed wees. Vertrou die Here en wees lief vir hom met jou hele hart. Ek bid dat jy beter sal doen as die mense van Juda. Ons het nou almal mooi gehoor en gaan beter doen as die mense van Juda. Dit is nou weer tyd. Wat gaan ons doen daar buite? Sien, hoor en voel. Oor na die weervoorspelling. Welkom alle sonskyn kykers by die weer vandag en ja, die wat bewolk is ook. Ek weet dat julle almal wil weet wat in die week se weer gaan plaasvind. Môre, vir die mense wat by die see bly, gaan het so effens dof wees, want daar is baie mis. En dan, woensdag, gaan daar 'n verskriklike wind waai, so julle moet asseblief aan iets vashou die hele dag. Ons wil nie volgende week in die nuus hoor dat een van ons maatjies weggewaai het nie. Donderdag, gaan dit oral reën. So hou asseblief jou sambreel byderhand. En dan, wat kom na donderdag? Vrydag, dis die regte antwoord. Daar gaan ons 'n groot verskil in die weer sien, want dit gaan pragtig sonskyn wees. So hou jou sonbreel byderhand. Sjoe julle, maar hierdie weervoorspelling laat my nou dink aan die mense van Judea. Hulle het in 'n verskriklike storm geleer, gewerk en gespeel en hulle het net op God vertrou, no matter what. Sefanja 3 vers 17 sê: Die Here jou God is by jou. Hy, die krygsman wat red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Voordat ek groet, kom ons kyk of jy die bewegings kan leer van die onthou vers. Sefanja 3 vers 5, 10, 15, 16, 17. Sefanja 3 vers 17. Die Here jou God is by jou. Hy is die krygsman wat jou red. Hy is vol vreugde oor jou en hy is te vrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Maatjies, gaan uit en wees die sonstrale van die lewe. Nou ja toe, ons het gekom aan die einde van groot nuus. Jy is welkom om hierdie nuus met ander familie, vriende en selfs vreemdes te deel. Onthou dat God alles in sy hand hou en dit is groot nuus. Mag God se guns en goedheid jou omring. Totsiens.